Elkeen van ons is besig om iewerste 'n fondasie of 'n gaatjie te grou. En dis in die ontdekking van ons identiteit, ons waardes en wat ons beteken. En daar kom baie kere wat dit baie moeilik is. Daar kom fases wat vir my en jou dalk maklik is, maar dan kom daar fases wat moeilik is en is tog so maklik om op te gee. En ek wil jou vandag bemoedig. Maak nie saak hoe moeilik dit vir jou voel nie. Maak nie saak of dit vir jou voel jy grou nou in 'n stuk rotsbank vas nie. Daar is 'n deurbraak, daar is 'n uitkom. Kom ons hou op opgee. Dit is so maklik om op te gee. Maar kom ons gaan en jy sal sien die oomblik as jy deurbreek, bereik jy soveel nuwe hoogtes, soveel ander dinge. En jy moet net weet, een ding moet jy weet. Jy kan besluit om nou op te hou grou en dis alright, maar hoe dieper jy grou, jy weet, 'n diamant en goud lê nie hier bo op die vlaktes nie. Jy moet gaan delf vir dit. En baie keer grou ons en ons is tevrede hoe diep is dit, maar baie keer mis ons wat God vir ons eintlik in store het, omdat ons net in ons geestelike lewens gegrou het tot op 'n punt en gesê het, ag maar ek is nou tevrede. Kan dalk in die hemel kom, wie weet, jy lei dalk 'n taamlike flouerige, louerige Christen lewe. Maar weet daaronder, as jy net besluit het, weet jy wat Here, ek gaan nog meer tyd spandeer in die woord. Ek gaan meer worship, ek gaan meer afsonder, ek wil regtig meer in diepte intap in die woord. Is daar dalk net 'n laagie wat jy deurgebreek het en die goud of 'n diamant en soveel meer lê en wag reeds daar waar jy gegrou het. So ek wil jou vandag kom bemoedig. Kom ons staan sterk. Almal van ons het ons eie battles. Niemand van ons het dit maklik nie. Maak nie saak of jy op 'n preekstoel staan en of jy agter 'n til staan en werk en of jy 'n vlieënier is. Almal van ons is in hierdie wêreld, is van hierdie wêreld. Daar is geen mens in hierdie wêreld wat nie 'n battle het nie, wat nie iewerste in sy lewe kom waar hy 'n gaatjie moet grou nie.